Goeiemôre broeders en susters. Ons is Here dankbaar dat ons vandaag hier bij elkaar mag wees. Ons mag eredienst hou. Is ook ons voorbereidingsdienst met die oog op die viering van die heilige nagmaal volgende week zondag. En so word ons deur die Here opgeroep vanochtend in besonder om onszelf recht voor te bereiden, zodat ons als kerk van Christus samen aan die tafel van die Here kan kom sit. Net die volgende afkondigings vanaf die kerkraadse kant af. Die offergawe is die blauw sakkie, is die liefdesdienst, die silver sakkie vir instandhouding van eredienst. Daar met attest by ons aangesluit vanaf die gereformeerde kerk Alberton West, broeder Jaapie en sister Renie Stols. Broeders en sisters, sien broeder Jaapie, is nie vanoggend hier in die kerkie, maar jy sal hom ken, dit is, waar is het oom Jaapie? Oom Jaapie groet ons elke oggend so vriendelijk. So jy ken al oom Jaapie se gesig, ons heet hulle hartelijk welkom by ons in die gemeente. En dan ook vanaf die gereformeerde kerk George, broeder Petrus Johannes Olofse, noem naam Piet Olofse. Want Piet hulle is nie vanmorgen hier by ons nie, maar ons heet hom ook welkom. En dan van die gereformeerde kerk Impangeni, broeder Willem Jacobus Du Plessis en sister Jacoba Johanna Du Plessis. Die Du Plessis is eindelijk, hulle sê volgende hier nie, nie Anel, maar ons heet hulle welkom. Hulle is eindelijk ou gezicht hier by ons, wat net teruggekom het huis toe. Ons is Here dankbaar en ons bid hulle ook die seën van die Here toe, saam met ons hier in die gemeente, vir al hierdie broers en sisters, met die, laat hulle ook hulle gawes mag gebruik tot opbou van die kerk van Christus. En dan in lief en leed is ons baie dankbaar, saam met proponent Jacques wat vanochtend in die amp van woordbedienaar bevestig word van die gereformeerde kerk Tsumet. Broeder Jacques was lang ook lidmaat hier van ons gemeente gewees. Baie van u het vir broeder Jacques sien groot word voor u. Sy ouers, sy familie wat nog hier saam met ons in die gemeente is, ons is die Here baie dankbaar vir die pad wat hy saam met hulle gestap het en mag die Here hom ook sien in die bediening van die woord daar in Namibië. Die sakrament van die heilige doop sal vanoggend bedien word aan broeder Maurits, as is Carla Ningrini se seun, broeder, kleinbroeder Bryden Ben Roo Ningrini. En ons is die Here dankbaar ook vir hierdie besondere dag in julle lewe. Mag die Here julle voorneme wat julle ook het, seën in julle opvoeding. Dan bid ons ook saam met broeder Shane Jacobs, hy gaan die môre in vir, na die specialist toe vir sy knie, wat hom al hier geruime tyd baie moeilikheid gee. Ons mag die Here ook uitkomst gee in hierdie besondere moeilike tyd. Ons weet, hierdie knie was baie seer gewees. Sister Hyla Venter, sy moeder is verlede maand oorlede en mag die Here haar verder troos in hierdie tyd. Dan sister Erna Dolfling was die afgelope tyd ongesteld gewees, sy was siek, maar dit klink daarom of het beter gaan. Dan sister Des van der Walt was ook die afgelope tyd ongesteld gewees, broeder Corrie, mag die Here julle verder dra in die herstelpad wat voorlê. Dan sister Letty Grobler is in die hospitaal met hartversaking. Nou broeders en susters, u sal vir baie van ons ouer lidmate wat al lank in die gemeente is, sal ook vir sister Joey van der Walt onthou. Sy is oorlede die afgelope tyd, sy is ook begrawe en mag die Here haar familie ook vertroos. Ons bid vir allemaal wat in hierdie tyd beproef word, wat siek is, mag die Here julle ook bystaan in hierdie nood. Dan gaan ons rustig word vir ons eredienst, broer en sister, en ons gaan as voorbereiding tot die diens saam sing Psalm 66. Ons sing Psalm 66, die eerste vers. Juig, aarde juig met blye galme, laat jubels opstyg uit die stof. Sing tot Godse ere, julle dankbaar, julle psalms wat julle dankbaarheid uitspreek en maak hom heerlik in julle lof. Kom ons sing sittend saam Psalm 66 die eerste vers. Thank you.
Ons hulp is in die naam van die Heere, wat die hemel en die aarde gemaakt het. Hy laat vaar nooit die werken van sy hande nie, maar hy sal getrouw bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van onze Heere Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan die Heere loof met die woorde van Psalm 33. Ons sing verse 1, 2 en 6. Sing nieuwe sange, niet geboren uit aandrif van die skoonste kuns. Met ander woorde, die skoonste rede, die grootste rede is, wat die Heere in sy woord aan ons openbaar, maak dat ons nieuwe sange sing. Met ander woorde, ons geloof het nieuwe inhoud. Trompet geklank dier tempelkore moet dank sê vir God sy nieuwe guns. Wat ons toegezeg is, met ander woorde, dit wat God in sy woord aan ons toesê, het ons hart bly gemaak. En Gods almags merke sien ons op sy werke. Ons ken die almag van die Heere, dier dit wat die Heere doen. En so het die Heere sy almag ook vir ons duidelik geword, dier die genadewerk van sy Seun Jesus Christus. Psalm 33 vers 1, 2 en 6 gaan ons nou saam sing as loflied, daarna gaan ons ons geloof bely. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Heere Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees en die Maagd Maria vlees geword.
Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlijkheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons gaan nou luister na die wet van die Here. Ons lees Eksodus 20. Ons dienswerk aan die Here, ons dienswerk as priesters, word in besonder vir ons in Godse wet opgeteken. Om die Here te dien, begin om die Here te vrees, om die Here lief te hê. En liefde vir die Here word vir ons geopenbaar in die wet. Hoe wil God hê ons moet leef? As uitverkore verloste mense deur die genade van die Here. Luister na die wet van die Here, soos het opgeteken staan in Eksodus 20. Toe het God al die woorde gespreek. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesnede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle in aanbidding nie buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my lief het, en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die see en die aarde gemaak en alles wat daarin is. Maar op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het hy dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jou dae verleng kan word in die land wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie. Enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Kom ons antwoord deur saam te sing uit Psalm 40. En ons sing Psalm 40 ook van ons dienswerk as priesters in die kerk van Christus. Verse 3 en verse 5. Grootmagtig was u daad. Hoe meld my mond u wonder so oneindig ryk? Wees op aarde aan u gelyk. Wie kan o Here u grootheid ooit deurgrond? Geen gawe of offerande gebring deur mense hande was ooit u wil of eis. U het my oor deurboor dat ek u woord kan hoor. As hoogste dankbewys, gehoorsaamheid aan die Here is hoër as enige ander offergawe wat ons in die Ou Testament kon gebring het. Christus wat natuurlik die gehoorsaamheid aan God vervul het en hierdie vervulling aan ons geskenk het, maar nog steeds deurboor die Here ons ore, sodat ons mag hoor hoe ons kan diensbaar wees in sy koninkryk. Psalm 40 verse 3 en 5, daarna gaan ons saam bid.
Heere, onze Heere, ons mag in hierdie vergadering van vrienden en van geloofsgenote u hulde bring. Ja, Heere, u het vir ons die blye boodskap laat verkondig, die evangelie wat u by monde van u dienaars, die apostels, vir ons laat opteken het, zodat ons als kerk van Christus dit tot vandaag toe nog mag hoor. Ons is verlos en ons is niet verloren nie. Verlossing wat aan elkeen van ons geskenk wordt, oor ons uitgestort wordt. Die teken van hierdie verlossing wat ons ook vanochtend mag beleef, wanneer ons sien hoe een seentjie gedoop wordt. Verlossing wat ons volgende week zondag gaan beleef, wanneer ons als kerk van Christus, als hier die vergadering, saam aan die tafel mag sitten en die nagmaal mag gebruik. Ons hoor nie net die blye boodskap nie. Ons beleef dit, ons ervaar dit, deur middel van die tekens, die sakramente wat hy aan ons geskenk het. Heilige tekens wat dui op u werk in ons leven. Dit maak ons blij, Heere. Dit moet ons blij maak. Want waar anders kan ons zulke goeie nuus kry dat ons als u kerk verlos is? Ons mag juig. Maar gee, Heere, dat ons nie net dit sal hoor nie, maar dat ons dit ook sal beleef. U roep ons om ons aan te stel as priesters in die rijk van eeuwige vrede. Elkeen van ons wat vanochtend hier is, is hier met de taak, met de doel. Die sien ons deur die roeping van die Gees. En die sien ons met gawes, Heere. Gawes wat verskil volgens die maat van die geloof wat hy ons skenk. Ons bid, Heere, dat hy die gawes binnen ons sal opwek. So baie van ons het die gawes, maar ons voel te skaam om dit te bedien. Ons voel te swak, te nietig. Baie van ons het die gawes, maar ons het so makkelijk verskonings om dit nie te kan doen nie. Ach Heere, gee dat u gees krachtig in ons broeders sal werk, sodat u ouderlingsamp ook vervul sal word in die gemeente. Die oes is groot, maar die arbeiders is min. So ook met ons diakens, Heere. Roep die wat die gawes het en werk ook in hulle harte dat hulle dit met ijver kom bedien in die gemeente. En nie net die ouderling van die ambt van ouderling en die diaken nie, maar ook die ambt van die gelowige. Die dienswerk van die susters waarvoor ons ook so dankbaar is in hierdie gemeente. Die werk met soveel ijver deur hulle. En ons mag hulle liefdeswerk ook ervaar, vooral volgende zondag, wanneer hulle ons weer saam sit om als gemeente fysisch te kan eet, en soveel andere dinge wat hulle hierdie gemeente mee bedien, maak elke sister ijverig om hieraan deel te neem, om deel te mag wees van hierdie besondere dienswerk. Ook die dienswerk van ons leerkrachte, ons kategete, waar hulle actief betrokken is in die verbondsonderrig van ons jonge broers en sisters in die gemeente. Sien hulle ook met die gawes en die insig om die blye boodskap aan ons jonge mense te mag bring en hulle te mag opkweek na die boustyl. En so is daar ander gawes, Heere, wat ons nie eens hoef op te noem nie, waarmee ons gemeente seën,
maak ons elkeen gewillig om deel te neem, verwijder alle verskonings uit ons gemoed uit. Daar is nie groot en klein nie, daar is U wat seën, en ons wat in gehoorsaamheid daarop moet antwoord. Gee dat U woordverkondiging ons nou sal bou in ywer en in kennis van hierdie gawes van ons priesterlijke werk, tot eer van U naam, tot opbou van die kerk van Christus. Amen. Ons gaan vooraf saam sing uit Psalm 84. Ons sing verse 2, 4 en 6 van Psalm 84. Hulle sal van krag tot krag steeds gaan, totdat hulle voet in Sion staan. Geen een wat daar nie sal verskyn nie. Let, Here, der leerskare, let op my geroep en hoor my gebed, en laat my nie in druk verkwyn nie. Leen my een toegenee oor, o Jakobs God, gee my gehoor. Psalm 84 vers 2, 4 en 6 as voorbereiding vir die woorddiens. Ons gaan saam lees vanuit die woord van die Here Romeine 12. Ons lees Romeine 12 vers 1 tot 8 en ons gaan een besonder fokus op vers 2. Romeine 12 vanaf vers 1. Broers, op grond van die barmhartigheid van God, roep ek julle dus nou op om julle liggame beskikbaar te stel as offer wat lewend en heilig is en vir God aanneemlik.
Dit is julle sinvolle godsdienst. Julle moet nie aan hierdie wereld gelijkvormig wees nie, maar verander word deur die vernieuwing van julle denken, zodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aannemelijke en volmaakte wil van God is. Deur die genade wat aan mij gegee is, sê ek vir elkeen van julle, dat jy nie meer van jezelf moet dink as wat jy behoort nie, maar dat jy jou gedagtes daarop moet instel om verstandig te wees, volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Want soos ons baie ledemate in een lichaam het, en nie al die ledemate dieselfde funksie vervul nie, net soos ons, al is ons baie een lichaam in Christus, en individueel lede van mekaar. Ons het gaves wat van mekaar verskil volgens die genade wat in ons gegee is. As dit die gave van profesie is, beoefen dit in ooreenstemming met die geloof. As het is om ander te dien, gebruik dit dan vir dienswerk. Wie onderrig kan gee, moet onderrig. Wie kan bemoedig, moet bemoediging gee. Wie mededeelsaam kan wees, moet dit met oprechtheid doen. Wie leiding kan gee, moet dit met toewijding doen. Wie barmhartigheid kan betoon, moet dit met blijdskap doen. Vers 2, julle moet nie aan hierdie wereld gelijkvormig wees nie, maar verander word deur die vernieuwing van julle denken, zodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aannemelijke en volmaakte wil van God is. Geliefdes in onze Here Jesus Christus, verskoon toch. Geliefdes in onze Here Jesus Christus, vandaag wordt die sacrament van die doop bedien. Volgende zondag, as die Here wil, mag ons als gemeente die sacrament van die nagmaal vier. Twee besonderse gebeurtenisse wat ons als gemeente so kort op mekaar se hake kan ervaar. Beide wat sigbare tekens en seels is van Christusse werk in elkeen van onze lewe. Deur die nagmaal word ons as gemeente saamgebind in die versoeningswerk van Christus. Sy lichaam wat vir ons gebreek is, sy bloed wat vir ons gestort is, zodat ons werkelijk zeker mag wees, hy het vir ons sondes betaal. Dan natuurlijk die doop. En so staan die doopvond, herinnering aan die teken, wat nou bedien gaan word. Ons is skoon gewas, deur Christus. Die doop maak het duidelik dat hierdie kindjie wat vandaag gedoop word, en ieder en elk van ons wat alreeds gedoop is, deel is aan die lichaam van Christus. Ons het deel aan die lichaam van Christus wat gebreek is. Dit is een teken wat Godse kinders onderskei van die rest van die wereld. Die kerk van Christus is uniek. Die uniekheid van Christus' gemeente mag ons duidelijk ervaar in die bediening van die sacramente. Uniek. In geen sin is die kerk soos die wereld nie. En in geen sin mag die kerk ooit optree soos die wereld nie. Alles wat ons doen, alles wat ons denk, alles wat ons sê, moet ons onderskei. Dan moet 'n duidelike lyn wees tussen kerk en wereld. God kom roep ons juist vanuit hierdie wereld om sy kerk te wees. Hy roep ons tot dienswerk. Die apostel Petrus beskryf hierdie dienswerk, hierdie roeping, wanneer hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, 'n koninklike priesterdom. So word ons aangespreek, word ons roeping omskryf. Die fokus van ons prediking vandag val dan juist op hierdie taak. Wat beteken dit? Dat elkeen van ons wat vandaag hier sit, priesters is. Aangezien die doop in effek ook die teken van hierdie roeping is, elke gelovige het deel daaraan wat deel het aan die doop.
Die effek hiervan is drastisch. Die priester het nooit een leven van vir homself gehad nie, as ons gaan kyk na die dienstwerk van die priester in die Oude Testament. Die priesterse leven was heeltemal gewy aan tempeldienst, aan dienst vir die Here. Geliefde kerk van Christus, ek verkondig aan julle die sinvolle godsdienst van die kerk, ons priesterdienst, die uniekheid van die gelovige priester, die denken van die gelovige priester, die gaves van die gelovige priester. Die hele gedachte van Romeine 12 openbaar dan hierdie drastische uitwerking wat die offerwerk van Christus op ons leven gehad het. Dit is nog steeds een drastische uitwerking. Dit is een zaak wat ons baie mooi moet verstaan. God verlos ons, Heer Christus, en ons ontvang hierdie verlossing sonder dat ek en jy enig iets daarvoor hoef te gedoen het. Maar hy verlos vir het doel. Alles wat God doen, doen hy sodat hy daardeur verheerlik kan word. Hy is immers waardig om verheerlik te word. Van hierdie doel het ons in breed trekke gelees in 1 Petrus 2 vers 9. Ons is priesters wat deur God geroep is, om hom te dien. Paulus kom beskryf dan hierdie gedagte van Petrus in die gedeelte wat ons gelees het, as ons sinvolle godsdienst. Sinvolle godsdienst. Dit is wat ons priesteramp in werkelijkheid is. Dit is diens aan God, so eenvoudig soos dit. Broer en sister, die woord godsdienst en niet die gedachte van godsdienst is niet een vreemde gedachte nie. Godsdienst is ons reactie op die verlossingswerk van Christus. Sinvol, die woord sinvol in die Grieks, gaan oor die rationele, die logische godsdienst van die kerk. Met andere woorden, dit is die logische manier waarop die kerk van Christus God moet dien. Interessant. Wat Paulus hier baie mooi duidelijk maak is dat godsdienst is die gevolg van die verlossingswerk wat Christus aan ons geskenk het. Vers 1 praat van die barmhartigheid van God. Diezelfde barmhartigheid wat in die doop en nagmaal tekens aan ons geopenbaar word. Op grond van dit wat God in Christus Jezus aan ons gegee het, daarop moet ons als kerk van Christus, ons als gemeente hier in Meyerton nou reageer. Hoe die kerk leef, hoe ons optree, is direct gekoppeld aan die werk van Christus. Ons is die product, die gevolg van Christus' werk, broer en sister. Juist om die werk van Christus te bevestig, ons leven als een offer vir God, omdat ons verlos is. Dit is die basis van die opdracht, sinvolle godsdienst. Dit is net logisch, dit is sinvol, dat ons als kerk van Christus moet reageren op die werk van Christus. Dan skryf Paulus, ons moet ons lichaam beskikbaar stel, is een offer wat levend en heilig is, en vir God aanneemlik is. Dit is hier waar die gedachte van ons priesterdienst eindelijk mooi naar voren kom. Die taak van die priesters in die Oude Testament was om die offers te brengen. En interessant genoeg moet ons let daarop dat die priester van die Oude Testament gebore was tot hierdie diens. Het is nie een keuse gewees wat hy gemaakt het om een priester te word nie. Vanuit sy herkomst as een leviet van die stam van Levi is hy geroep tot priester. Dis nie een keuse nie. Dis een levensroeping. Christus het wel die praktijk van die oud-testamentiese priesterdienst volbring, so lees ons in Hebreërs 9. Nou kom neem die priesterdienst in die Nieuwe Testament een nieuwe betekenis aan, een nieuwe dienst tot eer van God. Elke gelovige word tot hierdie dienst geroep. Maar baie interessant, elke gelovige word nog steeds in hierdie diens ingebore. Die
priesterdienst, broer en zuster, is nog steeds niet een keuze nie. Dit blijft nog steeds een levensroeping. Petrus noemt ons als kerk dan juist een uitverkore geslag. God het reeds voor die grondlegging van die wereld ons tot hierdie dienst uitgekies, soos ons lees in Efesiërs 1. Daar is drie aspekte van hierdie priesterdienst wat Paulus nou voor ons uitleg, levend, heilig en aannemelijk. Julle moet nie aan hierdie wereld gelijkvormig wees nie. Dit is die eerste aspect van ons sinvolle godsdienst, van ons priestersdienst. Om nie aan hierdie wereld gelijkvormig te wees nie, het alles te maken met heilig. Heilig beteken om afgesonder vir God te wees. Dit is juist ook waar die gedachte van uniekheid weer inkom. Is dit nie juist wat Christus vir homself doen nie? Dat hy vir homself een priesterdienst in hierdie wereld afsonder? In Johannes 17 vers 18 tot 19 sê Christus dan self, net soos u my in die wereld ingestuur het, so het ek hulle, dit is die kerk, ook in die wereld ingestuur. En terwille van hulle heilig ek myself, zodat hulle ook door die waarheid geheilig kan wees. Binnen hierdie wereld, broer en sister, is ons als kerk van Christus werkelijk uniek. En hoe meer ons aan die waarheid vasthou, hoe meer uniek gaan ons word in hierdie wereld. Dit wat ons volgend hier doen, om nog eredienst te hou, dit wat ons gaan beleef, die doop, en volgende week die nagmaal, dit is bezig om al hoe meer vreemd te word vir die wereld nie waar nie. Dink vir oomblik daaraan. Hoe baie mense ken elkeen van ons persoonlik wat nie meer hierdie opoffering maak nie? Ja, broer en sister, die eredienst is deel van ons sinvolle godsdienst as priesters. Dit is een offer wat ons hier aan die Here kom bring. Nie net die eredienst nie. Maar daar is soveel ander sake wat die kerk uniek maak in hierdie wereld. Ons kan het eindelijk saamvat in een gedachte. Ek is nie groter as God nie, maar God is groter as ek. Ek is niks, God is alles. Dit is een totale teenstelling van hoe die wereld leef en waartoe ons sondige natuur natuurlijk nog geneig is. Ek moet die sentrum wees en God moet die subjek wees. God is onderdanig aan my, die wereld leef so. My tyd, my geld, my voorkeure is belangrik. Nie Godse tyd nie. Nie Godse voorkeure nie, nie Godse gawes nie. In 'n wêreld en 'n samelewing waarin ons allemaal al hoe meer individualisties raak, is die opoffering van die eie ek waarlik 'n moeilike ding om te doen. Selfs die konsep van om kinders te kry in hierdie moderne era raak nou al vreemd. Mense kry nie meer kinders nie. Dis 'n las, geldvretertjies. Maar die punt is weer eens, wanneer ons sê ons deel in die barmhartigheid van God, dan sterf hierdie eie ek af, dan raak dit Godse gawes, Godse eer, wat op die voorgrond staan, my priesterdienst om God te verheerlik. Christus het ons juist dan gekoop om uniek te wees. As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg, sê Christus in Markus 8. Homself verloon, letterlik verraai. As priesters staan ons nie in diens van onsself nie. Ons staan in diens van Christus om onsself aan sy saak, aan sy kerk, aan sy koninkryk oor te gee. Die sakramente moet ons weer eens voor hierdie vraag stel. Hoe leef ek die uniekheid van my priesterskap in hierdie wereld uit? Hoe leef ek het in die kerk uit? Hier in hierdie gemeente, waartoe God ieder en elk van ons geroep het. Ons is nie in die gereformeerde kerk, Meyerton, sommer net uit wil en keuse uit nie. Ons is gelei deur die Gees om deel te wees van hierdie gemeente. En hoe leef ek
my priesterskap hieruit. Draai alles om my gevoelens, of offer ek myself op vir Christus en sy kerk, sonder enige verskonings. Moenie nou aan 'n maar dink nie. Die wêreld leer, die eie ek is belangrik. Jy moet aan jouself ook bietjie dink. Christus leer die teenoorgestelde, jy moet jouself verloon. Letterlik jouself verraai en die saak van die evangelie van Christus as die grootste doel voor oë stel. Dit is uniek in hierdie wêreld om iets te doen waar dit jy persoonlik geen voordeel trek nie, broer en suster. Kerkwees is werkelijk niks meer wonderlik in die oë van die wêreld nie. Daarom moet ons as priesters anders kyk na die lewe, anders dink oor die sin en oor die doel van die lewe. En dit bring ons by die tweede punt van die prediking, die denke van die gelowige priester. Die barmhartigheid van God verander nie net wie ons is nie, maar dit verander ook hoe ons dink. Daar is 'n radikale verandering waarin ons deel het. Paulus beskryf verder in vers 2 wat die tweede sinvolle saak van ons godsdienst is, en dit is om reg te dink. Maar verander word deur die vernuwing van julle denke. Die woord denke in die Grieks gaan glad nie oor gevoelens nie. Met ander woorde, dit gaan nie oor wat ons voel nie, maar dit gaan oor hoe ons redeneer. So sluit dit in besonder aan by ons sinvolle, logiese godsdienst. Om die Here te dien is 'n logiese saak vir die gelowige wat deel het aan sy barmhartigheid. En hoe besonder is dit? Ons hoef nie deur mense daarvan oortuig te word nie. Ons word verander in die opsig dat ons denke vernuwe word. Maar verander word, lees 'n bietjie die konstruksie van daardie sin. Baie interessant hoe hierdie sin in die Grieks geskryf word. Grieks is 'n baie fyn taal. Hierdie sin staan in die passiewe vorm, met ander woorde, die verandering is 'n aksie wat op ons uitgevoer word. Hier staan nie, julle moet julle self verander nie, maar ons kan die gedagte so vertaal, julle word verander. 'N krag van buite af verander ons, vernuwe ons denke. Wat Paulus hier beskryf, broer en suster, is niks anders as die wedergeboorte deur die werk van die Heilige Gees nie. Dit sluit direk aan by dit wat ons in Titus 3 vers 5 lees. Nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Hierdie verandering in ons denke begin by die wedergeboorte waarvan die doop ook dan 'n teken is. Daarom het hierdie verbondskenkie wat vanoggend gedoop word deel aan die werk wat Paulus beskryf. Die doop is 'n teken van die werk van die Heilige Gees binne in hierdie kind en binne in elkeen van ons. En ja, broer en suster, die kind hoef nie nou te verstaan of te voel nie, aangesien die Gees ver bokant die vermoë van die mens werk. Dit is so besonder, hier staan uitdruklik nie op grond van die geregtigheid wat ons gedoen het nie. Dit beteken hierdie wedergeboorte, hierdie vernuwing is nie omdat ons iets goeds gedoen het nie, dis nie ons wat het bereik het nie, omdat ons so besluit het nie. Dit gebeur omdat God so besluit het en omdat Christus die wedergeboorte en die uitstorting van die Heilige Gees aan ons geskenk het. Ons lees dit verder in Titus 3, wat hy ryklik oor ons uitgegiet het. Ons kry die gedagte van water wat oor ons uitgestort word, deur Jesus Christus, ons verlosser. Opmerklik, broer en suster, dan, hoe die woord van God geensins homself weerspreek nie. Die verandering en die vernuwing van ons denke is werklik iets van wat van buite af deur die Gees gedryf word. Ons kan nie besluit om deel te hê aan die barmhartigheid van God as ons nie eerstens in ons denke vernuwe word nie. En dit is wat die wedergeboorte is. Dit is die nuwe mens wat lewend gemaak word
binnen die oude sondaar mens. Die woord vernieuwen gaan oor een totale verandering, een totale verbetering in die manier waarop ons denk. Die wedergeboorte affecteer ons denken heel eerste en skenk aan ons een nieuwe onderscheidingsvermoe, zodat jy goed kan onderscheid wat die goeie en aannemelijke en volmaakte wil van God is. Ons als gelovige priesterse taak is dan heel eerst om die wil van God in ons leven uit te voeren. En die vernieuwing van ons denken veroorzaakt dat ons dit sal besef. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor Christus. Dit gaan oor sy kerk. Want Christus het gekom om sy kerk te versamel. Christus' taak is my taak. Christus' doel is my doel. Dan focus ons nie meer op ons menselijke gevoelens nie. Maar ons focus op Christus' rede, op sy saak, op sy koninkryk. Hierdie verandering het nie te invloed op dit wat ons denk nie, maar ook dit op dit wat ons doen. Aangesien elke daad met een gedachte begin. Die laatste punt van die prediking, die gave van die gelovige priester. Verder lees ons, Paulus skryf, maar dat jy jou gedagtes daarop het instel om verstandig te wees, volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons moet eerstens dan daaraan dink om nie meer van onszelf te dink nie. Elkeen ontvang gaves volgens die wil van God en niemand is belangriker as ander binnen die kerk van Christus nie. Daarom moet ons verstandig wees. In die Grieks gaan het oor selfbeheersing. Letterlijk, wat is die uitwerking van die vernieuwing van ons denken op ons optrede? Van vers 4 tot 8 beskryf Paulus dan die praktijk van ons priesterskap en hoe ons hierdie priesterskap in die kerk van Christus moet uitleef. Hy gebruik hele paar voorbeelde, en op elkeen van hierdie voorbeelde, in verse 4 tot 8, gaan ons DV in die volgende paar weke focus in die prediking. Die punt is wat echter hier gemaakt word in die breedtrekke, geen gave is hoor as een ander een nie. Die werkinge van Christus' kerk is uiters belangrik. Dit is die praktijk van ons priesterdienst. Die groot vraag is dus, as God stel dat hy gaves aan die lichaam gee en dat ons lede van mekaar is, hoe kan ons dan redeneer, ek het hier die tyd nie, ek het hier die lus nie, ek het hier die gave om deel te wees nie, om te werk nie? Broer en sister, hierdie moet ons baie mooi verstaan. Dit is nie een mens wat ons oproep om ons gaves binnen die kerk van Christus te gebruik nie. God self kom roep ons op. Want dit is waarvoor God sy barmhartigheid oor ons uitgestort het, sodat ons kan lewe. Die Gees vernieuwe ons, sodat ons reg kan dink, reg kan optree. Ja, broer en sister, geen mens is waardig om die ambt van woordbedienaar, ouderling of diaken te staan nie, maar die Gees vernieuwe. Geen mens is waardig om die ambt van gelowige te staan nie, maar die Gees vernieuwe en Christus roep op. Ons is priesters. Ons staan nie in ons eie diens nie. Ons kan nie net aanspraak maak op Godse barmhartigheid sonder om die praktijk daarvan te beoefen nie. Ja, dit is so, almal het nie dieselfde gawes nie. Sommige hou daarvan om achter die skerms te werk en ons het baie broers en susters wat op een besondere manier op hierdie stilswaie werk. Sommige word geroep om op die voorgrond te werk en die ene is nie meer belangrik as die ander een nie. Die ene is nie meer besonders nie. Die punt is, God skenk gawes wat ons moet gebruik om die kerk van Christus op te bou. En dit het alles met priesterskap te maken. Ons is priesters, nie dier ons eie wil of werk nie, maar dier die wil van die een wat ons geroep het daartoe, wat ons verander het daarvoor. Broer en sister, die doop, die nagmaal, herinner ons weer eens aan die barmhartigheid van God, maar dit roep ons op. Kom, broer en sister, kom beoefen jou gaves. Die heel eerste daarvan is die bijwoning van die erediensten, zodat ons dier die woord bekrachtig kan word om ons
basiese priesterskap te beoefen, gehoorzaamheid aan die wil van God. Jij is priester. In dienst van die Here. Een levende en een heilige offer, wat voor God aannemelijk is. Amen. Ons gaan nou voort bij de bediening van die woord. Ik vraag dat broeder Maurits en zuster Carla naar voren toe zal komen, alsjeblieft. Zodat ons saam mag luister naar die formulier van die doop. Die formulier van die doop is een opsomming van wat die skrif rakende die verbond van God leer, as ook die teken van die doop leer. Hoekom lees ons dit, broer en sister? Zodat ons vanuit die woord de opsomming kan krijgen van wat het betekent om gedoop te worden, om verbondsouders te wees, en wat die doop op ons als gemeente ook het. So broer en sister, het is goed dat ons kan saam lees, dit is op jezelf een toepassing ook, en dat ons weer eens net onder die indruk mag komen van hierdie besondere sakrament wat Christus aan die kerk geskenk het. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie drie punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en daarom onder die toren van God. Zodat ons nie die rijk van God kan inkom nie, tenzij ons opnieuw gebore word. Dit wordt aan ons geleerd door die indompeling in en besprenkeling met die water, waardoor die onreinheid van ons ziele voor ons aangewezen wordt, zodat ons vermaan wordt om een afkeer van onszelf te heen, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en zaligheid buiten onszelf te zoeken. Die heilige doop, tweedens, betuig en versiel aan ons die afwassing van die sondes, die Heer Jezus Christus. Daarom wordt ons gedoop in de naam van God, die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Want als ons in de naam van die Vader gedoop wordt, betuig en versiel die Vader aan ons, dat hij eeuwige verbond met ons oprig, ons tot zijn kinders en erfgename aanneem, en ons daarom met alle goede dingen wil verzorgen. En alle kwaad van ons wil afweer of tot ons best wil beskik. En als ons in die naam van die Seun gedoop wordt, verseël die Seun aan ons dat hij ons in zijn bloed so van al ons zondes was, waarmee hij ons in zijn dood en opstanding in lijf, dat ons van ons zondes bevrij en voor God gerechtvaardig kan worden. Net zo ook als ons in die naam van die Heilige Geest gedoop wordt, verzeker die Heilige Geest ons door hierdie Heilige Sacrament, dat hij in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maken wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons zondes en die dagelijkse vernieuwing van ons leven, doordat ons eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwige lewe vlekkeloos gesteld zal worden. Ten derde, omdat alle verbonden uit twee delen bestaan, daarom wordt ons door die doop vermaan en verplig tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest aanhang, vertrouw en lief hê met ons hele hart, met ons hele ziel, met ons hele verstand en met al ons krachten. En ons moet van die wereld afzien, ons ou natuur doodmaak en een godvruchtige leven lei. En als ons soms uit zwakheid en sondes val, moet ons niet aan die genade van God twijfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers een seël en een ontwijfelbare getuienis dat ons die eeuwige verbond met God het. En hoewel ons kinders nie hierdie dinge verstaan nie, mag hulle daarom nie van die doop uitgesluit word nie, aangezien sonder dat hulle dit weet, hulle aan die verdoemenis in Adam ook deel het, en ook verder sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou, en jou nageslag na jou in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou God te wees, en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook in die woorde, want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Daarom het God vroeger beveel dat hulle besny moet word, wat de seël is van die verbond en van die geregtigheid van die geloof. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgeleend geseen. Omdat die doop na die plek van die besnijdenis gekom het, daarom moet die kinders als erfgename van die rijk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouders is verplig om hulle kinders
terwijl hulle opgroei hier omtrent breedvoeriger te onderrig. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie kind as deel van die verbondsvolk van God en van die lichaam van Christus. Wees lief vir hierdie kind, bid vir hom en wees een voorbeeld van die lewe in Christus. Om hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbouwing van die gemeente uit te voer, laat ons daarom nou sy heilige naam aanroep. O almachtige ewige God, U het volgens die streng oordeel die ongelovige en onboedvaardige wereld met die sondvloed gestraf en dier die gelovige Noag met sy gesin 8 mense dier die groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde farao met al sy manne in die Rooisee verdrink en die volk Israel op droog grond daardeur gelei waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid U kragtens U grondelose barmhartigheid dat U hierdie kind van U genadiglik wil aansien en hierdie Heilige Gees in U seun Jesus Christus wil inlyf, sodat hy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat hy, terwyl hy hom dageliks navolg, sy kruis blymoedig dra en hom aanhang met 'n opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat hy hierdie lewe wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, die die getroos mag verlaat, en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus, U Seun mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees een enige God, leef en regeer in ewigheid. Amen. Broeder Maurits, sister Carla, ek gaan nou jy vra dat jy opreg op hierdie volgende vraag moet antwoord. Julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is, om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of blymoedigheid gebruik nie, dat dit openbaar kan word dat dit julle gesindheid is, moet julle van julle kant af opreg op hierdie vraag antwoord. Hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore is, en daarom aan alle rande elende ja aan die verdoemende self onderworpe is, bely julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Ten tweede bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament wat in die artikels van die Christelike geloof saamgevat is en in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. Ten derde beloof julle en neem julle voor om hierdie kind van wie julle die ouers vader en moeder is, wanneer hy dit kan verstaan en die genoemde leer na u vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is julle antwoord? Ek kan maar vir klein Bryden vorentoe bring asseblief. Bryden Ben Roo Ngrini, ek doop jou in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing vir saam met ons verbondpaars van ons jonge broer, die Seun van die Here toe, van Psalm 121. Ons sing die derde en die vierde vers. Die Here sal jou bly gade slaan, in onheil en gevaar sal hy jou siel bewaar, wanneer jy uit of in mag gaan, hy Israels ontfermer, is ewig jou beskermer. Verse 3 en 4 gaan ons saam sing, daarna gaan ons die Here saam dank. Oh,
sodat hy die vaderlike goedheid en barmhartigheid wat hy aan hom en ons allemaal bewys het, kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe en moedig teen die sonde, die duivel en sy hele ryk kan stry oorwin, om u en die Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Broer Maurits en sister Karma, ons is Heere dankbaar vir die besondere dag, en die gehoor, en met hom en die vrees van die Heere groot maak. Dit word vir ons in die woord van God openbaar. Maak om Heere groot, ontvang ook hierdie geskenk van ons as gemeente af, oor die bewys van Godse barmhartigheid wat die Heere groot openbaar. Baie sterk. Ons gaan ten slotte saam sing uit skrifruiming 1-2 of skrifruiming 60. Ons sing verse 1, 2 en 3, al drie die verse. Loof hom die lam van God, want hy is vir ons geslag. Hy het ons met sy bloed gekoop, besing sy reddingsmag. Uit elke stam en taal het hy ons vrygemaak. Sy koninkryk, sy priesterdom, dit het hy ons gemaak. Die beruiming van Openbaring 4 en 5 van ons nou ten slotte saam sing. Yeah.
Die genade van onze Heere Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly. Amen. Broer en sister, ek wil net graag julle aandag let op een laaste saak, op die gemeente ete DV volgende week. Asseblief u name vir sister Elsa of sister Elske deurgee, sodat ons die nodige voorbereiding kan maak. U word elkeen hartlik uitgenooi na hierdie ete toe. Dit word weer gratis aangebied deur die sisters. Ons ook dankbaar vir hulle dienswerk. U word nou genooi vir tee en koffie en iets om te eet, en ook om ons verbondsouers geluk en sterkte toe te wens. Totsiens.